Iemand wat ook in die artikel is wat ek en jy albei baie goed ken of wat ook in die tydskrif is Willem Botha. Weet, en ek is so ongelooflik lief vir hom. Hy is een van my gunsteling mense op aarde. Hy voel vir my soos 'n broer. Ek ken hom al vir so baie jare, maar min mense ken hom en ken sy storie. Ons ken hom of ons weet van hom as 'n fotograaf, as 'n aanbieder, as 'n sanger, as 'n grimeerkunstenaar, as iemand wat sy eie grimering het. Maar die hart agter Willem is, ek dink, sy grootste, wat sou mens sê, talent. Hy is net so 'n wonderlike mens en sy storie en sy pad is ook in hierdie maand se uitgawe. En hoe was dit vir jou om met hom te werk op hierdie voorblad? Weet jy, ek droom al so lank oor hierdie voorblad en ervaring met Willem. Ek was al een keer vinnig voor sy lens vir 'n kykNET shoot, maar nog nooit het hy my grimering gedoen nie. So dit was regtig 'n droomdag geweest en ons het geskiet by Lanzerac. Dit was mooi weer en ek weet dit was al eintlik al winter en jy weet, hy laat mens goed voel, absoluut. Maar hy stel belang in jou as mens en in jou storie en jou hart, en wanneer hy met jou gesels, jy kan agterkom dis nie oppervlakkig nie. En dan besef jy hierdie mens het ook al sy eie pad gestap en hy het ook sy eie storie, want ek sê altyd, vir iemand om na 'n plek van diepte te kan gaan, moes hulle al self daar gewees het en iets daarvan verstaan. En net sy interessante talente. Jy weet, ek dink mense wil hom nou in hierdie boksie plaas om te gaan Willem wat grimeer en sing en mooi maak en sy eie reekse het, maar hy is soveel meer en so talentvol en soveel pret. So ja, dit was vir my 'n regtig 'n groot voorreg om met hom te werk. Ek het vir my man gesê, dis nou die een dag wat hy my nie gaan bel en sê ek moet op 'n sekere tyd by die huis wees om vir baba te bad nie. Ek sal by die huis kom wanneer ons klaar geskiet het. So dit was regtig een van die grootste hoogtepunte as dit kom by 'n fotosessie wat ek al in my lewe gedoen het, ongeag wat die uitkoms was. Dit was die gevoel daarvan wat in die dag gegaan het. Rustigheid, kalmte en om te speel. Ons het pret gehad met hierdie voorblad. Daar was nie 'n spesifieke uitkoms en die hare moet so of die oë of die uitrusting. Ons het net gespeel. So ja, my hart is om dat mense hom beter leer ken en al is dit net 'n beginpunt om die artikel te kan lees en sy storie beter te hoor ook. Ja, ek is so bly hy het dit gedeel en dat mense die geleentheid kan kry, want ek, soos ek sê, die voorreg om hom 'n vriend te kan noem en ons was nou al saam op die verhoog, ons was in musicals, tree aan in die ons het al baie pret wil, ons het al so baie dinge saam gedoen en dit is vir my baie lekker om te sien waar hy vandag is. Mense dink jy is 'n oornag sukses. Mense sien jou vandag so en môre so en dan dink jy dit is jare en jare, wat hulle sê, takes 10 years to become an overnight success. Ek dink daar's so gesegde.